vanmôre is ons hoef vandag getrou. Ons moet getrou hê en ons moet getrou ons plek. Haai, jammer is dit. Ek is ek het nog baie te doen. Ja. Nee, my haar is nog van kalm. Die res van die goed het ek nie gedoen nie. Ek moet net hulle gedruk doen. En nie met ek moes nie, maar maar net met jy. Ja, en ek moet my tande nog borsel. Maar as jy ek moet op beskeid hê, dan kom ek net terug. Ek is gewoond om daar te borsel. Dis nare reg. Okay,
getrouheid is my getrouheid teenoor die Here. So dit beteken om getrou te wees teen die Here teen ek gaan gereeld Bybel lees en bid en jy sal groei en kerk toe gaan. Ek kan jou op die oomblikie maak. As ek kan. Is dit presie? Maar ons kan nie. Yes, I will bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bible, bid elke dag en jy sal groei na jy getrou. Yeah. Uit, getrouheid. Okay, so. Sorry. Dat is al verrissing. Okay, so getrouheid is, ons een getrou, Bible en bid. Deer. Dank. Wat een bang schoon, dat is een kind. So, as ek een verhaal wil in die Here, toe gesels, en leer meer van hom in die Bible. So, dis wat ek elke dag doen. Te lang dag. Goed, gaan dit nog. Getrouw, toe die mense, dis die tweede. Wacht, hier is ook vraag. Tesalem 31, vers 24 sê, betuig jou liefde vir hom, dis die Here, wys jou liefde vir hom, Nou, julle allemaal wat die Heer, gins in die Heer geniet, as jy vir ons, as ons gins, die Heer beskerm die wat aan hom getrou is. Nice. So getrou, of ons getrou aan hom, die ander is dit, en die hy beskerm ons, hy is met ons. Ok, so daar is dat. Ok, vir jy geneen. Voor het vers, volgende. Ja, vir ons het vers lees, hoe is het getrou in die mense? Nou, dit beteken, ek gaan probeer elke dag, die ander goede, vriendelijkheid te wees, mense te haal, wees te haal, en is nog te getal, nederig wees, geduldig wees met allemaal. Dit is al die acties dat wees ek so kan van die liefde wees, gaan ek elke dag doen en wees. Liefde. Oké, onthou nie, dit wat ek doen, gaan in die hemel bevat nie. Ja. Maar mense moet wel kan sien, ek is ek in van Jesus. Nou, maar nie dit nie, as hy Jesus aangeneem en leed op houding, dan gaan dit nie natuurlijk van die handel kom. Dus hy wil gaan, en Jesus stel ons die voorbeeld, hy is baie lieve mense gewees, en hy het hulle gezond gemaakt en hy verhaal. So ons dat ook doen, so ons dat wil probeer, om dit elke dag te doen, so ons gaan getrouw wees door ons naaste mense. Yes. Ons naaste kan eindelijk maar allemaal mal mee te doen. Ja, en dan nie. Nie doen nie, mal mee, makkelijk weg. Okay, so hier is ons die vers wat baie belangrijk is. Oh, belangrijk. Kolossense 3 vers 23 sê, dit sê, wat julle ook al doen, doen dit, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense nie. So dit gaan daar ons moet doen, omdat as ek gaan iets doen, ek gaan iemand help, of ek is vriendelijk, of wat ek wil, omdat ek lief is vir die Here. Yes. Nie omdat ek wil terug nie, of goed gelijk nie, maar omdat ek lief is vir die Here, gaan ek die goeders doen. En dan gaan ek met elke dag te doen, elke dag, so ek gaan het getrou doen. Yes. Soos jy met iemand anders te doen, is het soos wat jy met hom doen. Ja, en jy wijs vir hulle, Jesus die liefde, ons al mense, nodig kan van die Here, nie, te gaan nie. Ja, so, ons moet ons lichtjes laat skyn. Let your light shine. I'm gonna let it shine. Oh, it's the light of my mind. Ons het alle liedje afgestelik. Denk ons. Ja, ons gesê, Philippians 4 vers 4. Maar dit is net zo met de lucht nie. Ja, maar dit is een voorbeeld. Philippians 4 vers 4, sê vir bly jou in die Heer. Philippians 4 vers 4, sê vir bly jou in die Heer. Is goed. Is goed, jylle. Is goed. Okay, bye.